Goeiedag almal, dit is Theo en ek wil vandag met jou gesels oor die mees emosioneel belaaide, kragtigste uitnodiging van Jesus aan elkeen van ons, aan jou wat nou luister na hierdie oordenking. Matteus 11 vers 28, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Nou hierdie uitdrukking, kom na my toe, is in Grieks, diotei pros emei. En hierdie uitroep is 'n groet en 'n dringende uitnodiging wat dui op emosiebelaaide blydskap. Diotei pros emei, kom nou, ek nooi jou uit, kom nou na my toe, sê die Here. En dan gaan hy verder en hy sê met wie hy praat, almal wat vermoeid en belas is. Nou die woord vermoeid is die Griekse woord kopiehou, wat dui op iemand wat heeltemal uitgeput en moeg is. Iemand wat plat gedruk is as gevolg van aanhoudende druk, verpligtinge en ook probleme. Jesus gaan verder en hy sê, almal wat vermoeid en belas is. En die woordjie belas is fortitso, wat dui op iemand wat 'n baie swaar gewig dra, wat hom uitput, wat hom moedeloos maak, wat hom angstig, benoud, bekommerd maak en ook ongeduldig maak. Ag, dalk is jou fortitso, jou las, jou werk, jou besigheid, jou finansies, jou gesin, of dalk 'n persoonlike situasie waarmee jy worstel. En dit is aan jou wat Jesus hierdie persoonlike uitnodiging rig. Diotei pros emei, kom nou, ek nooi jou uit, kom na my toe. Ek wil saam met jou hierdie pad loop, want ek wil jou rus gee. Die woord rus is die Griekse woordjie anapao, wat letterlik beteken, ek wil jou verfris, ek wil jou herstel, ek wil jou nuwe lewe gee, ek wil dit in jou inblaas, sê die Here. Wat Jesus eintlik sê is, ek wil saam met jou loop, ek wil jou nuut maak, ek wil jou in staat stel om kragtig voort te gaan sonder om moedeloos of ongeduldig te word. Ek wil saam met jou alles doen, sodat jy weer effektief kan wees. En dit is uiters belangrik dat ons moet weet dat Jesus nie sê hy sal jou probleme vir jou oplos nie, nee. Wat hy sê is, ek sal jou help, ek sal jou raad gee, ek sal jou met my woord versterk. En dan die volgende vers gaan Jesus aan en hy sê, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele. Hy nooi ons uit, loop saam met my, want my juk is sag en my las is lig. Nou die woord sag is die Griekse woord elapfros, wat dui op iets wat gemaklik en genotvol is. Met ander woorde, as jy saam met Jesus loop, kan jy genotvol en gemaklik elke uitdaging in jou lewe oorwin, om meer as oorwinnaar te wees, want my juk is sag en my las is lig, sê die Here. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir hierdie uitnodiging wat ons kan omhels. Ag, en Here, ek wil vandag saam met elkeen wat luister na hierdie oordenking sê, ek kom, Here Jesus, ek aanvaar hierdie uitnodiging. Dankie daarvoor. Amen.